Hy daar. Om jou vakke vir graad 10 te kies is baie belangrik. So ek het gedink ek sal 'n bietjie praat oor hoekom is dit so belangrik. Wat mense nie altyd weet nie, is matriek is nie 'n 1 jaar kursus nie. So jou laaste jaar op skool is nie matriek nie. Jou laaste 3 jaar op skool saam is 'n kwalifikasie, is jou matriek kwalifikasie. So aan die einde van graad 9, as jy jou vakke vir graad 10 kies, kies jy eintlik jou vakke vir matriek. So dis hoekom dit so belangrik is om te dink oor watter vakke gaan jy doen daai laaste 3 jaar van skool, want dit bepaal wat se kwalifikasie eindig jy met. En ek gaan nie veel voorsien om daai vakke te kies nie, maar ek gaan jou sê wat om na te kyk as jy dink oor daai vakke. En wat jy nou moet kyk is om jouself af te vra, wil ek na matriek gaan studeer? En as ek weet ek wil na matriek gaan studeer, wat wil ek na matriek gaan studeer? As ek weet ek wil na matriek 'n BCom graad gaan doen by Wits, dan gaan ek na Wits toe gaan. Ek gaan kyk na hulle BCom graad toelatingsvereistes. Hulle gaan sekere vakke van jou vereis, hulle gaan sekere punte van jou vereis. So as ek weet dis waarheen ek mik, dan moet ek voor ek graad 10 begin alreeds die regte vakke gekies het sodat ek later weet ek het die regte vakke vir toelating tot Wits se BCom. So ek weet dit klink na 'n lang proses, maar die enigste manier om seker te maak dat jy nie matriek doen, dink jy het goeie punte en dan vind daai matriek sertifikaat gee jou nie toegang tot die verdere studies wat jy wou doen nie, is om te dink oor 'n verdere studies. Nou die vakke op die regte manier nou te kies. So, daar's my kort stukkie advies vir die dag. As jy besig is met vakkeuses, laat my weet. Ek antwoord graag vrae. Los my boodskap hier onder die video. Dankie.